Goeiedag, my naam is Paul Grobler en ek is van ons Pretoria gemeente. Lekker om weer saam met julle te kuier. Nou vandag gaan ek met jou praat oor die hele gedagte van om jou lewe te offer. Elke aspek van jou lewe te offer. Ons is in 'n baie opwindende tyd in die kerkkalender. Dit is hierdie 40 dae oploop na Paasnaweek toe, die kruisdood en die opstanding van Jesus Christus wat ons gaan herdenk en vier, en dis 'n baie baie groot geleentheid en naweek vir ons as Christene en gelowiges. Nou hierdie geleentheid of hierdie 40 dae bied ons ook 'n geleentheid om dan ons lewens te offer, elke liewe aspek van ons lewens na die Here toe te bring en te sê, Here, net soos wat daar 'n lydingstyd in u lewe was en uiteindelik 'n dood en 'n opstanding, wil ek ook graag sekere aspekte van my lewe aan u offer. Nou Romeine 12 vers 1 praat daarvan en ek wil dit graag vir u lees. En nou doen ek 'n beroep op julle, broers, op grond van die groot ontferming van God, gee julleself aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat julle moet beoefen. Nou dis baie interessant, nê? Nee? Ek en jy offer ons ewige lewe aan die Here en ons is heeltemal tevrede daarmee dat hy in beheer is van ons ewigheid. Na hierdie lewe, wanneer ons in die ewigheid saam met hom gaan wees, van aangesig tot aangesig gaan lewe, is ek en jy heeltemal gemaklik dat hy beheer vat van ons ewige lewe. Maar wanneer dit kom by ons daaglikse lewe, by hierdie elke dag se lewe, dan sukkel ons om die Here te vertrou en ons sukkel om ons lewens aan hom te offer. So ek dink ek en jy het vandag hierdie kans om te sê, Here, ek wil my opstaan, my werk toe gaan, my opvoeding met my kinders, my verhoudings, my emosies, my finansies, ek wil alles aan U offer, want U is 'n vertrouenswaardige God. U is 'n God wat mooi te werk gaan met ons lewens en net die beste vir ons in stoor het. So kan ek jou vra, wat wil jy vandag vir die Here offer? Wat hou jy dalk nog 'n bietjie vas? Wat hou jy vir jouself, vir jou eie beplanning, jou eie wysheid, jou eie insig? En wat is dit wat jy vandag vir die Here moet offer? Kom ek en jy vat dit in gebed na die Here toe. Hemelse Vader, ons kom na U toe in Jesus se naam en ons wil sê, ons wil U vertrou met alles in ons lewens. Ons wil ons lewens offer, die elke dag se lewe, die werk toe ry, die kinders, die speel, die vriende, elke liewe aspek van ons lewe wil ons na U toe bring en sê, Here, ons offer ons lewens aan U. Ons offer nie net ons ewigheid nie, en dit is so snaaks, Here, ons is bereid om alles, die hele ewigheid aan U toe te vertrou en aan U te offer, maar wanneer dit kom by net 50 of 60 of 70 jaar van ons lewe, dan is ons so bang, dan wonder ons, wat gaan U doen? Maar Here, U is vertrouenswaardig en ons sê vir U dankie daarvoor, ons bring dit vandag na U toe en dis ons gebed in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. Ons praat weer môre lekker saam.